Welkom by die wonderwêreld van DEKATv. Ons gaan jou na unieke plekke toe vat. Jy gaan kunstenaars ontmoet, kreatiefes ontmoet, want ons is jou familie, maar nie enige familie nie, jou eccentrieke familie. Kom, jy's genooi. Nou kyk, ek is mal oor kuns. Jy kry beeldende kuns, jy kry digitale kuns, uitvoerende kuns en selfs die kuns van avontuur. Nou ek sit onder hierdie boom, want ek en Lientjie Wessels het die mooiste borde hier geverf. En terwyl ek so lekker verf, was ek weggeruk en ek moes myself avontuur vra toe. Quad bikes ry, ziplining doen. Toe moes ek baie vinnig die kuns aanleer om scooters in die bosveld te ry. Dit nie genoeg was nie, het die span my skrik gemaak met 'n fop slang. Okay, dan oef. Pas op. Hoorie, hierdie stadsjaap het ten minste oorleef. Gerard is eintlik 'n kultuurkameel. Hy praat slim praatjies met skrywers en hy self kan met die pen toer. Hy het al 'n hele paar boeke geskryf. DEKATv is 'n leefstylprogram. Dit het al die ATKV veertjie as beste leefstylprogram gekry en ek moet net sê DEKAT het nie net vir my poorte en hekke en wêrelde oopgemaak nie, maar vir almal om ons. En nie net skryf hierdie skrywer nie, maar hy weet hoe om pret te hê. Die dag toe hy in bar toe gaan duik, het sal niemand vergeet nie. Gerard het gesukkel om sy duikpakkie uit te kry. Bar toe het gesukkel om uit die kar uit te klim. En die boot het per ongeluk omgetild, maar ek dink eintlik bar toe het iets daarmee te doen. Ons weet daarom ook hoe om ernstig te wees. Javier Petersen gaan haal die stories wat die gemeenskap na in die hart lê. Hierdie show gee ons landse bekende en onbekende digters, skrywers, ontwerpers, kunstenaars die platform om oor hulle werk te praat. Local is lekker. En as dit so lekker is, moet ons mos aanhou. Francis is 'n skrywer, digter en boervrou. Sy trotseer storms om die lekkerste stories te kry. Sy marsjeer die straat met die uitsonderlike Wiebke Holm. Na die drittige avonture van die eksentriekes is Marliza soos 'n koel briesie. By DEKATv vertel ons stories van mense en plekke wat eg aards, kreatief en ongewoon is. Revense praat hierdie seisoen met uiteenlopende kunstenaars, interessante kunstenaars, van Brendan Piper, Jesse Clegg. Die lys gaan aan en aan en aan en aan. Die kuns van musiek is harde werk, maar gelukkig het ons vir Fortie wat sorg vir lip lekker resepte en kos. En hy gebruik selfs kruie hier uit die DEKAT tuin. DEKATs, dit is my hartskos. Ek gaan terug na my wortels. Ons kosreis loop deur die land met sy diverse kulture. Gerard is mal oor botaniese disse. Lientjie kook Midde-Oosters en Bella is lief vir seekos en varkvleis. Hier by DEKAT kry ons die allerlekkerste bederf in motors wat ons kan toets bestuur. En ons bestuur alles. En vader, ons ry alles, ons vaar alles, ons vlieg alles. Deel van die passie vir kuns by DEKAT is ook die passie vir leefstyl. En motors is absoluut ingevleg met leefstyl. Moet dit nie mis nie. So kom saam na die wêreld van die vreemdes, die bohemians, die eksentriekes, DEKATv, die kuns van slim leef.